alles in my mag doen om my vrou te red. Ek moet net. Jy is nie opgewasse nie. As jy hierdie ding alleen gaan aanvat, gaan hulle vir jou doodskiet. Ek dien 'n vonnis vir 'n poging tot moord en jy het nie my een keer die vraag vra, het jy dit gedoen nie? Wat dan? Ek kan dit nie glo nie. Mele, mele, mele. Ek is nie alleen nie. Wat is hier aan die gang? Ironies is dit nie. Ek is nie die een wat alleen is nie. Jy is.